Goeiemôre, dit is vandaag stemdag. Dit is 1 November, dit is een nieuwe maand. En ons volgende maand is ons Kersfeesmaand, dit is December. Ek kan nie glo, ons trek al hier die nuwe dag nog, het ek met dik warm jaste hier gesit en nou skyn die son heerlik daar buite. Wat 'n voorreg om te kan lewe, wat 'n voorreg om te kan gesond wees, wat 'n voorreg om met jou te kan praat. Vandag is stemdag en ek gaan juist so 'n bietjie daaroor praat. Nee, ek gaan nie praat oor politiek nie, ek gaan nie praat oor partye nie, ek gaan net praat oor een ding, en dit is oor, wat is die waarheid? Je weet, het is baie interessant, dat met verkiesing is het een klomp mense, wat een specifieke manifest het, en een glo aan sekere dinge, en dan vertel hulle die mense, as stem vir ons, stem vir ons, stem vir ons, en as ons in bewind is, gaan ons alles vir julle reg maak. Jong, julle gaan straten van goud hee, julle gaan skoon water hee, alles gaan goedkoper wees, alles gaan beter wees, vertrou net op my. Daai prentjie wat so glimlag daar, en ek weet nie daar hoe lang nie, dan gaan dinge net slechter. Ek verstaan nie, van môre af is alles weer back to normal. Baie interessant, elke mens dink hy die vermoë, maar in elk geval het hulle nie eens beheer oor môre nie. Hulle weet nie of hulle môre gaan leef nie. Tye gaan kom, konings gaan kom, maar die Here gaan bly staan. Nou ek het vir jou een skrif vandag, wat jou gaan help, vir watter party jy vandag moet stem. As jy nou wil weet vir wie ek stem, en vir watse party ek stem, hou net so 'n bietjie vas, want miskien gaan jy saam met my stem vir daai party. Is jy reg daarvoor? Right. Ek lees hier in Jeremia. Dis die woord van God. Jeremia was 'n profeet, en Jeremia het regtig, het hy by die Here gehoor. Nou hy sê, die volgende, nou ons sê, hier om ons, jy moet vir daai ou stem, jy moet vir dit doen, dit gaan 'n beter lewe wees, hy waarborg jou dit, alle goed. Weet jy wat, niks is gewaarborg nie. Dat is een ding, Jeremia 17 vers 5, hy sê die volgende, so sê die Here, nie so sê die president, of so sê die kandidaat, of so sê die party nie, so sê die Here, hier is nou een verkiesingsmanifest hier voor jou, vervloek is die man wat op die mens vertrou, ai, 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 hoeveel keer het ons nie al seer gekry, hoeveel keer is daar nie al vir ons gejok nie, hoeveel keer jok hulle nog steeds vir ons nie, elke keer, vervloek is die man wat op die mens vertrou, en sy vlees sy arm maak, terwyl sy hart van die Here afwyk. En hy sal wees soos 'n kaal bos wat in die wildernis is, en hy sal nie sien as die goeie kom nie, maar dorplekke in die woestyn sal hy bewoon, en brakkerige en onbewoonde land. Klink het nie bekend nie? Is daar nie 'n plek wat jy weet waar ons sal bly, wat amper so iets lyk nie, soos 'n woestyn en 'n onbewoonde land nie? Dit is die een wat op die mens vertrou. Maar hier is jou nuus vir die dag. Wil jy goeie nuus hoor? Dit is nie Radio Suid-Afrika nie. Hier is Radio Jesus. Hy sê die volgende. Maar geseend is die man wat op die Here vertrou. En wie se vertroue die Here is. Want hy sal wees soos 'n boom wat by water geplant is. En sy wortels uitskiet by die stroom. En nie vrees is daar uit te kom nie. Maar sy blad bly groen. En in die jaar van die droogte is hy nie besorg nie, en hou nie op om sy vrugte te dra nie. Ai, nou vraag jy vir my vir watter party stem ek. Ek stem vir die Jesus party. Ek vertrou hom, want een dag is een dag. Na in die hemel gaan daar nie een demokratiese party wees, nie, daar gaan een waarheid party wees. Nou ek stem vir die waarheidsparty. Hoekom? Want Jesus sê, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. So as jy vir die regte party wil stem, trek jou kruisie by Jesus vandag, want dit is hy waaroor alles gaan. Ai man, ek wens ons kon 'n party gehad het, wat 'n Jesus party was. Baie mense praat, baie mense sê, maar in die einde van die dag sal konings kom en konings sal gaan. Baie mense wat baie praat sal vergaan, maar Jesus sal nooit vergaan nie. Ek wil vanmôre jou aanmoedig om te gaan stem, ja gaan stem, gaan stem vir die regte party, die ene waarin jy glo, wat regte beginsels het, ja verseker, jy moet gaan stem, want as jy nie stem nie, kan jy nie na die tyd praat en sê, ja, maar dit het verkeerd geloop nie, gaan maak 'n verskil deur te stem vandag, ek gaan ook stem, maar wat belangrik is, hier is die waarheid, hier is die ewigheidslewe, hier is die een waaroor dit gaan, ek hoop jy het my story gekry vandag, ek hoop jy verstaan het, ek hoop jy het 'n plakkaat ook daar voor jou huis, wat nie eintlik verkondig, wat die wêreld sê nie, maar wat verkondig wat Jesus sê. Onthou, hierdie waarborg is,
dat jou beste sal voorlê, want Jesus is in hierdie waarborg. Kan ek vir jou bid vandag op stemdag? Here, ek bid vir ons land, ek bid vir verandering, ek bid vir verbetering, ek bid vir geregtigheid, ek bid, Here, dat Jesus die middelpunt van hierdie land sal word. Here, ek bid vir herlewing, ek bid, Here, dat U meer is ooit tevore, hierdie land sal red van totale vernietiging. Here, net U kan ons help, niks anders, geen mens kan ons help nie, Here, net U kan ons help. Ek bid, Here, ek bid. Dankie dat ons vandag kan stem, Here, ons bid dat die regte mense sal wen en dat hulle verantwoordelikheid sal vat, Here, vir dit wat U hulle oor aangestel het. Here, kom seën ons vandag, lekker dag hê, Here, dat ons mekaar sal geniet en bietjie mekaar tyd sal spandeer. Ek bid dit vandag in Jesus se naam. Amen. Nou ja, dis stemdag. Stem vir Jesus. Onthou, elke dag stem vir Jesus. Want jou beste is nog steeds op pad. Mag jy 'n wonderlike lekker dag hê. Geniet die sonskyn, geniet 'n bietjie net so 'n dag af saam met Jesus. Totsiens, tot volgende keer.